Hy sins oor vanaar oor die dood. Hy sins, hy is oneindig groot. Hy is vir ewig, hy is vir altyd, en ek weet hy is... Heer, baie baie welkom hier by Vrydag. Ons gaan nou die hele paar jaar al met hierdie Vrydag story aan. En ek is een bykie terugvoer gekryf van ons mense af. Daar is een Amareistander daar van Port Elizabeth. En my vriend Arthur Thomas. Ek sien daar is baie mense wat kyk na die video's. En baie dankie vir julle terugvoer en julle bemoediging ook. En daar is een paar mense wat nog met een paar wenke gekom. Maar baie dankie vir die ondersteuning. Ek weet het wat baie wyd gelees. Ek sien mense in die straat en ons sien nie by die kerk. En ons gaan aangaan met hierdie video tot ons nou sien. Julle het nou genoeg gehad van my. Ek hoop nie julle kry genoeg van die Here nie, weet maar. En mag die Here ons seën, mag die Here hierdie medium gebruik. So op 'n Vrydag waar ons net 'n bietjie rustig mekaar in die oë kyk. Ek wil graag vandag vir julle verder bemoedig uit Romeine hoofstuk 8. Waar Romeine 8 begin deur te sê daar is nou geen veroordeling nie. Ons het verlede week daarna gekyk. En ek wil graag 'n bietjie hê dat ons daar is geen veroordeling 'n bietjie verder definieer. Ons weet dat daar geen veroordelinge te doen met die wyse waarop Jesus vir ons in staat stel om voor die Vader te gaan kom en vry te wees van die, kom ons sê, die mag van sonde wat die dood is, die ewige dood. En die Here help vir ons dat ons oorwinnaars is. Maar hierdie oorwinnaars en lewende Here is ook prakties. Dit is nie net 'n ding in ons kop nie, maar dit is baie prakties, ons leef daarmee saam. Nou daar in vers 37, die laaste paar hoofstuk van hoofstuk 8, lees ons die volgende: maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig dat geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Hierdie hele laaste gedeelte van Romeine 8 gaan oor die fokus op God en vooral sy liefde vir ons. En as ons nou dink dat Paulus nogal swaar gekry, hy was baie vervolg, baie swaar gekry, maar ons lees nooit dat hy kla daaroor nie. En ek dink sy geheim was omdat hy die Here Jesus in sy fokus gehou het. Nou sê hy vir my ook, ja maar dominee, ek kry swaar. Ek verloor my werk, ek kry kanker, ek maak 'n ongeluk, my kinders kry swaar. In hierdie lewe lyk dit vir my gaan dit net swaar. En nou sê julle is nou kinders van God en julle sê ons is meer as oorwinnaars. Dan sê ek nou, hoe verstaan ons dit? Hoe verstaan Paulus dit? Hoekom kla Paulus nie? Hy is aan die tronk, dan skryf hy, verbly julle in die Here. Kla nie oor hy in die tronk is nie. In hierdie gedeelte praat hy van hoe swaar hy gekry het, hoe hom partykeer hom gelos het vir die dood, ook in ander gedeeltes, en dan het hy nooit die Here Jesus verloon nie. Ek hoor nêrens dat hy die Here Jesus verloon nie. En ek wil graag dit ook hê. Ek glo ek miskien is daar ook 'n wonderlike gedagte as hy sê ons is meer as oorwinnaars. Ons is nie wenners nie. Ons is kampioene. Kyk, 'n wenner is iemand wat wen as al die reëls nagekom word en alles is gunstig. Die wind waai reg, die lig skyn reg en ek het nie moeilikheid nie, dan word jy nou 'n wenner. Maar 'n kampioen is iemand wat wen met alles teen hom of haar. Die wind waai teen jou, alles loop skeef, jy struikel, jy val, jy staan op en dan wen jy nog steeds. Dis 'n kampioen. Iemand wat ten spyte daarvan nog steeds wen. Ons het nou geluister op Vrydag of Saterdag na 'n dame wat ons herinner het daaraan dat ware liefde is nie 'n liefde waar alles mooi alles uitwerk nie. Jy weet, ons is goed vir mekaar, ons is lief vir mekaar. Ag, dit is te pragtig. En nou sê ons lief vir mekaar. Ware liefde kom en sê al word ek teleurgestel, al kry ek seer, al loop dinge nie soos ons dit wil hê nie, al vermisverstaan ons mekaar, al is daar nie kommunikasie en ons vat mekaar en ons hak aan mekaar vas. As jy stof gaan lê, dan hou ek jy styf vas en sê my skarrebol, ek het jou nog steeds lief. Te midde van ons gebrokenheid het ons mekaar lief. Dis ware liefde. En ek dink dis waaroor hierdie gedeelte gaan in ons verhouding met die Here. Wanneer ek in 'n verhouding met die Here staan, ek wil graag in hierdie sessie praat oor die teenswoordige uitdagings in ons lewe. Al kry jy swaar, al is daar min geld en al is jy siek. En
nog steeds kan sê, niks kan my skei van die liefde wat daar in die Here Jesus is nie. Liefde van God wat daar in die Here Jesus is nie. Niks kan my skei nie. Al verloor ek alles, soos al Lot, sal ek nog steeds die Here nie verloor nie. Dan moet jy weet, staan jy in 'n regte verhouding, 'n ware verhouding met die Here. Ons dien nie God omdat hy vir ons goed is nie. Ons dien God vir wie hy is. Ons dien omdat hy my verlos het, my vrygemaak het en my meer as 'n oorwinnaar verklaar. Weet nie wat daar is op hierdie stadium in my lewe, in hierdie huidige toestand wat vir jou laat struikel nie. Vra die Here om jou te verlos van jou huidige bitterheid, jou huidige onvergewensgesindheid, jou huidige twyfel, jou huidige wanhoopigheid, jou huidige ongeloof, al daai dingetjies wat is in ons God kom staan en sê, Here, help my om op U te fokus, dat hierdie goed begin wegraak, en in my huidige omstandighede wil ek 'n oorwinnaar wees, en vandag gaan ek iemand vergewe. Vandag gaan ek van my bitterheid ontslaa raak, dis 'n besluit van jou wil, jy moet dit doen, en sê, ek wil daarin wil ek oorwinning hê. Ek wil nie meer twyfel nie, ek wil geloof hê. En ek gaan dan myself daaroor beywer en dit beoefen om geloof te kan hê. Dan word ons meer as oorwinnaars. En dan laat ons nie toe dat huidige omstandighede in my huidige hart en my huidige gevoel tussen my God kom staan nie. Wanneer ek die Here Jesus sien, dan sê ek, Here, my bitterheid van my naaste is niks. Dat ek hier te nagekom is niks. Dat ek hier deur 'n trauma gegaan het, dankie dat U my krag gee om daartoe te kom. Vandag is ek 'n oorwinnaar in die naam. Die teenswoordige dinge waarvan die skrifie praat in vers 38, geen teenswoordige ding gaan my skei van die liefde wat daar in Jesus is nie. Dis hy wat vir my help om te sien wie hy is en het 'n plan met my. Sal kry ek swaar? My fokus is nie op die swaar kry nie. My fokus is op die hand van die Here om te sien hoe hy vir my kom help. En al vat dit ook jare, sal ek hom steeds nie verloor nie. My oog bly op die Here Jesus gefokus. Ag, ek hoop dit beteken vir jou iets vandag. Moenie moedeloos raak nie. Here het jou lief en hy het 'n plan met jou. Verstaan dit nie dalk nou nie, maar hy het 'n plan met jou. Die Here sal vir jou seën. Kom ons bid net saam. En Here, terwyl ek nou praat oor hierdie gedeelte, weet ek kan my nie in die omstandighede plaas van my vriende wat nou luister na hierdie video nie. Elkeen het sy eie gestoei. Elkeen het sy eie uitdagings. Daar is maar baie ellende in hierdie wêreld waar ons lewe. Ons is nie gebelowe dinge sal altyd vir ons goed gaan nie. Maar terwyl ek in die storm is, weet ek wie hou my hand vas. En terwyl dit lyk, Here, asof U my nie help nie, weet ek, U sal my nooit verlaat en my nooit agterlos. En U is ek meer as 'n oorwinnaar en daarvan eer ek U. Dankie dat U ons kampioene maak. En daarom bid ek dat in hierdie dag, sak wie luister na hierdie, in hierdie dag, Here, dat daar 'n oplossing en wysheid en insig sal kom vir my vriende en hulle omstandighede waar hulle is. Seën dan vir hulle, Here, en ons eer hy daarvoor. Amen. Ag, ek is so jammer, ek het nie vir jou 'n antwoord vir die spesifieke uitdaging in jou lewe nie. Maar die raad wat ek kan gee is, moet nooit jou oë van die Here afvat nie. Die versoeker wil juist ons laat pootjie. Kyk na die rooi ligte. En mag die Here vir jou seën om in hierdie dag, miskien is daar iets wat jou baie pla. Miskien mag die Here in hierdie dag vir jou oplossing en 'n wysheid gee. Mag jy die vrede van die Here ook in hierdie dag so beleef. Alles seën vir julle tot ons volgende keer mekaar weer sien. En miskien is dit nou 'n tyd waar ons nou moet ontdek hoe lief God ons het. En dat ons in alles wat ons doen en sê, soos die Here ons het net so lief. Ons beminning met ons hele hart. As ons graag kinders wees, as jy vir ons sien wat jy sê, goeie en getroue diensknegt en diensmaagd. En 'n seën vir jou, dat ons volgende week soos die Here wil mekaar weer sien. Tot ziens. Verhoog deur al die lof wat jy gemaai. Kom verander, kom vernuwe, hier die passie binne my. Jesus, dit gaan alles met vlekkelose nacht.
oorwinnaar oor die dood. Jesus, U is oneindig.